Dink julle dit is 'n ernstige saak om die hemel te mis? Sou julle graag wou weet as julle besig was om die hemel te mis? Sal julle graag wil weet wat om te doen om die hemel nie te mis nie? Is julle bereid om absoluut alles te doen wat God vereis om hemel toe te gaan? Julle weet natuurlik daar gaan opoffering betrokke wees, né? Gehoorsaamheid? Wat van teregwysing? Of kom ons sê dit sommer in plain Afrikaans, julle weet daar gaan regheid en harde woorde wees wat ons ongemaklik gaan laat voel, né? Is julle bereid om dit alles deur te gaan, om hemel toe te gaan? Kom ons begin. Matteus 7 vers 13 tot 14. Gaan in deur die nou poort, want breed is die poort en wyd is die pad wat na die verderf lei, en daar is baie wat daardeur ingaan, want die poort is nou en die pad is smal wat na die lewe lei, en daar is min wat dit vind. Ons gaan vandag 'n bietjie saam lees, want dit wat ons gaan lees, het met elkeen van ons te doen in hoe ons pad na die hemel kan kry. Ek het geen visioene tot en met 1845 gehad nie, en dit is dus na die tyd van die groot verwagting in 1844. Ek het hierdie aanhaling ingesit, om die verwarring uit die weg te ruim dat Ellen White 'n vals profeet was, omdat sy kwansuis Jesus se koms in 1844 valslik voorspel het. Maar sy het haar eerste visioen eers in 1845 gehad. Tot en met die tyd van my eerste visioen kon ek nie skryf nie. My bewende hand kon nie my pen stil vashou nie. Terwyl ek in visioen was, is ek deur 'n engel beveel om die visioen neer te skryf. My senuwees het versterk en my hand het bestendig geword. Dit was vir my 'n groot kruis om aan die dwalendes oor te dra wat aan my getoon is rakende hul ongehoorsaamheid. Dit het my baie benoud gemaak om ander ontsteld en bedroef te sien. Wanneer ek dan vermaan was om die boodskappe van God aan die persone oor te dra, sou ek dit dikwels sagter maak en dit so gunstig vir die individu laat lyk as wat ek kon. En daarna sou ek ergens alleen gaan huil weens die sielspyn. Ek het gekyk na die mense wat net hul eie siele het om voor om te gee, en gedink as ek in hulle toestand was, sou ek nie murmureer nie. Dit was moeilik om die regheid, snyende getuienisse wat aan my deur God gegee is, oor te vertel. Ek het die resultaat angstig dopgehou, en as die persone wat tereggewys is, teen die teregwysing opstaan en daarna die waarheid teengestaan het, sou hierdie vraag in my gedagtes ontstaan. Het ek die boodskap gelewer op die beste manier? Kon daar nie 'n manier gewees het om hulle te red nie? En dan het die angs so erg op my siel gedruk, dat ek dikwels gevoel het dat die dood 'n welkome boodskapper sou wees, en die graf 'n soete rusplek. Ek het nie die gevaar en sonde van die manier om die boodskap te versag besef nie, totdat ek in visioen na die teenwoordigheid van Jesus opgeneem is. Hy het my fronsend aangekyk en toe sy gesig van my af weggedraai. Dit is vir my onmoontlik om die angs wat ek toegevoel het te beskryf. Ek het voor hom op my aangesig neergeval, maar het geen krag gehad om 'n woord uit te spreek nie. O, hoe het ek verlang om bedek en weggesteek te wees van daardie skrikwekkende frons. Ek het toe in 'n sekere mate besef wat die gevoelens van die verlorenes sal wees. As hulle huil, berge en rotse val op ons en verberg ons vir die aangesig van hom wat op die troon sit en vir die toorn van die lam. Net toe het 'n engel my laat opstaan en die gesig wat my oë ontmoet het, kan amper nie beskryf word nie. Voor my was 'n geselskap waarvan die hare en kledingstukke geskeur is en wie se gelaat die prentjie van wanhoop en afgryse was. Hulle het naby my gekom en hulle klere teen myne gevryf. Toe ek na my klere kyk, sien ek dat hulle bloedbevlek was. Ek het weer soos 'n dooie aan die voete van my meegaande engel neergeval. Ek kon nie een verskoning pleit nie en het verlang om weg van daardie heilige plek af te wees. Die engel het my opgetel en gesê: "Dit is nie hoe jou saak nou is nie, maar hierdie toneel het voor jou verbygegaan om jou te laat weet wat jou situasie sal wees as jy versuim om aan ander te verklaar wat die Here aan jou geopenbaar het. Maar as jy tot die einde toe getrou is, sal jy van die boom van die lewe eet en van die rivier van die water van die lewe drink. Jy sal baie moet ly, maar die genade van God is voldoende." Ek het toe gewillig gevoel om alles presies te doen soos die Here van my verwag het om dit te doen, sodat ek sy goedkeuring kan hê en nie die aaklige frons ooit weer hoef te voel nie.
Nou weet julle hoekom haar geskrifte so reguit is. Want Jesus wil dit presies so hê. En as Jesus dit so verwag, wie is ons of enige iemand anders om dit te versag? Dit is dan nou vir agtergrond. Kom ons gaan nou oor aan die boodskap wat God vir sy kerk het, van hoe om toegang tot die hemel te kry. Ek is in visioen dinge getoon wat op die kerk in die algemeen betrekking het. Die engel het gesê, hy is verskriklik in sy majesteit, maar julle besef dit nie. Verskriklik in sy toorn, maar tog beledig julle hom daagliks. Streef daarna om deur die nou poort in te gaan, want die poort is nou en die pad smal wat na die lewe lei, en daar is min wat dit vind, en in heeltemal teenoorgestelde rigtings. Die een lei tot die ewige lewe, die ander tot die ewige dood. Ek het die onderskeid tussen hierdie paaie gesien, ook die onderskeid tussen die mense wat op hulle reis. Die paaie is teenoorgesteld, een is breed en een glad, die ander smal en rie. Die mense wat op hulle reis is dus teenoorgesteld in karakter, in hulle lewenswyse, in kleredrag en in hulle gesprekke. Diegene wat op die nou pad reis, praat van die vreugde van geluk wat hulle aan die einde van die reis sal hê. Hulle gelaat is dikwels hartseer, maar tog straal hulle van heilige vreugde. Hulle trek nie soos die persone op die breë pad aan nie, praat ook nie soos hulle nie, en tree ook nie soos hulle op nie. 'n Voorbeeld is vir hulle gestel, 'n man van smarte, en wat vertroud is met hartseer, het daardie pad vir hulle oopgemaak en self daarop gereis. Sy volgelinge sien sy voetstappe en word getroos en opgewonde. Hy het veilig deurgegaan, net so kan hulle ook, as hulle in sy voetspore volg. Ek het baie op hierdie breë weg gesien reis wat die volgende woorde op hulle klere geskryf het. Dood vir die wêreld, die einde van alle dinge is naby. Wees gereed. Hulle het gelyk soos al die ydelle mense rondom hulle. Behalwe vir 'n skaduwee van hartseer wat ek opgemerk het wat oor hulle voorkoms was. Hulle gesprekke was net soos die van die lighartige, onnadenkende mense rondom hulle. Maar hulle sou soms met groot tevredenheid die woorde op hulle kledingstukke uitwys en vra dat die ander ook dieselfde op hulle klere moet sit. Hulle was op die breë pad en tog het hulle gesê dat hulle 'n deel is van die wat op die smal weg was. Diegene rondom hulle sou sê, daar is geen onderskeid tussen ons nie. Ons is dieselfde. Ons trek dieselfde aan, praat dieselfde en tree dieselfde op. Ek het gesien dat baie mense wat beweer dat hulle die waarheid in die laaste dag glo, dit vreemd vind dat die kinders van Israel so gemurmureer het, terwyl hulle op reis was, dat hulle, na die wonderlike handelinge van God met hulle, so ondankbaar kon wees en so gou kon vergeet dat wat hy vir hulle gedoen het. Die engel sê toe, julle doen erger as hulle. Sommige van die belydende diensknegte van God weet nie wat reinigingsproewe is nie. Hulle maak soms vir hulle self beproewings, stel hulle self voor dat hulle beproef word en word so maklik ontmoedig, is so maklik kwesbaar, hul selfwaardigheid is so vinnig beseer, dat hulle hulself skade doen, ander skade doen en die saak van God skade doen. Dit is 'n vreesaanjaende ding om teen God te murmureer. Ek het gesien dat sommige van die diensknegte van God, selfs predikers, so maklik ontmoedig word dat hulle self so vinnig seer gemaak voel, dat hulle hulself verbeel dat hulle te nagekom is terwyl dit nie so is nie. Hulle dink hulle lot is baie swaar. Sulke mense besef nie hoe hulle sou voel as die stenende hand van God teruggetrek word en hulle deur die angs van siel moet gaan nie. Hulle sou dan 'n lot 10voudig moeiliker vind as wat dit tevore was, terwyl hulle in die werk van God gewerk het, deur beproewinge en bevryding gelei het, maar tog met die goedkeuring van die Here. Waarom is dit so moeilik om 'n selfverlonende, nederige lewe te lei? Omdat belydende Christene nie vir die wêreld dood is nie. Dit is maklik om te leef nadat ons dood is, maar baie verlang na die prye en eie van Egipte. Hulle het 'n ingesteldheid om so naby as moontlik aan die wêreld aan te trek en op te tree, en tog nog steeds hemel toe te gaan. Sulkes wandel op 'n ander manier. Hulle gaan nie deur die nou poort en op die smal weg nie. Jesus kom, en sal hy 'n volk vind wat ooreenstem met die wêreld? En sal hy hulle as sy volk erken wat hy vir homself gesuiwer het? O nee, niks behalwe die suiwer en heilige sal hy erken as syne nie. Diegene wat deur lyding gesuiwer en wit gemaak is en hulle self apart gehou het, onbevlek van die wêreld, die sal hy as syne in besit neem. Toe ek die aaklige feit sien dat God se mense aan die wêreld gelykvormig was,
met geen onderskeid tussen baie van die beleidende disippels van die sagmoedige en nederige Jesus en die ongelowiges nie, behalwe 'n naam, was my siel diep beangs. Ek het gesien hoe dat Jesus se hart gewond en hy openlik verneder was. Nadat die engel met smart gesien het hoe die beleidende volk van God die wêreld lief het en deel het in die gees daarvan en die modes volg, het hy gesê, sny jou los, dat hy, Jesus, jou nie saam met skynheiliges en ongelowiges buite die stad los nie. Ek het gesien dat oud en jong die Bybel verwaarloos. Hulle maak nie die Bybel hulle studie en deel van hulle lewenstyl soos hulle moet nie. Veral die jong mense is aan hierdie verwaarlosing skuldig. Die meeste van hulle is gereed en vind baie tyd om byna enige ander boek te lees, of TV-speletjies te speel, of musiek te luister, of flieks te kyk, of op die internet rond te blaai. Maar die woord wat dui op die lewe, die ewige lewe, word nie deurgelees nie en word nie daagliks bestudeer nie. Daardie waardevolle, belangrike boek wat hulle op die laaste dag moet beoordeel, word skaars bestudeer. Nuttelose verhale is aandagtig gelees en tyd word gemors met nuttelose musiek en ander wêreldse dinge, terwyl die Bybel verwaarloos word. Ouers, dit sal beter wees om hierdie ledige verhale van die dag en die romans te verbrand as hulle in julle huise kom, die DVD's en CD's. Dit sal 'n genade vir julle kinders wees. Om die lees van hierdie boeke of luister en kyk na YouTube-video's aan te moedig of goed te keur, is soos om jou kinders te bedwelm. Dit is verwarrend en vergiftig die gees. Ouers, ek het gesien dat, tensy julle wakker word en die ewige belang van julle kinders op die hart het, hulle sekerlik verlore sal gaan deur julle verwaarlosing. En die moontlikheid dat ontroue ouers self gered sal word, is baie klein. Ouers moet voorbeeldig wees. Hulle moet 'n heilige invloed in hulle gesinne uitoefen. Hulle kleredrag moet beskeie wees, anders as die wêreld rondom hulle. Aangesien hulle die ewige belang van hulle kinders waardeer, moet hulle trots in die kinders berispe. Trots moet getrou bestraf word en nie met woord of daad aangemoedig word nie. Die trots wat aan my getoon is van God se beleidende mense. Dit neem elke jaar toe, totdat dit onmoontlik is om beleidende sabbatonderhoudende adventiste van die res van die wêreld rondom hulle uit te ken. Ek het gesien dat hierdie trots uit ons gesinne geskeur moet word. God sal 'n volk hê wat apart van die wêreld is. En sodra iemand 'n begeerte het om die modes van die wêreld na te boots, sodat hulle nie aan God gehoorsaam is nie, net so gou hou God op om hulle as sy kinders te erken. Hulle is die kinders van die wêreld en die duisternis. Hulle begeer na die prye en eie van Egipte. Dit beteken hulle wil so naby as moontlik aan die wêreld wees. Deur dit te doen, verwyder diegene wat beweer dat hulle Christus aangeneem het, hulle self van hom, en wys dat hulle vreemdelinge vir genade is en vreemdelinge vir die sagmoedige en nederige Jesus. As hulle hulself met hom wou vereenselwig het, sou hulle so gelewe het. Ek het gesien dat jong mense van die reddende krag van God bely, maar dit nie self geniet nie. Hulle het nie godsdienstigheid nie, hulle het nie verlossing nie, en die ledige nuttelose woorde wat hulle spreek. Daar's 'n getroue en vreesaanjaende verslag van hulle, en alle mense sal beoordeel word volgens die dade wat in die liggaam gedoen is. Julle jonges, julle dade en julle ledige woorde word in die boek opgeskryf. Julle gesprekke gaan nie oor die ewige dinge nie, maar oor dit en dat en ongewenste wêreldse gesprekke wat Christene nie moet voer nie. Dit staan alles in die boek. Ek het gesien dat tensy daar nie 'n algehele verandering by die jonges is nie, 'n deeglike bekering, kan hulle nie op die hemel hoop nie. Uit wat my getoon is daar nie meer as die helfte van die jong mense wat godsdienstigheid en waarheid bely, wat werklik bekeer is nie. As hulle bekeerd was, sou hulle vrugte dra tot eer van God, baie steen op 'n veronderstelde hoop sonder 'n ware grondslag. Die fontein word nie gereinig nie, daarom is die strome wat by die fontein uitvloei nie suiwer nie. Maak die fontein skoon en die strome sal rein wees. As die hart reg is, sal jou woorde, jou klere, jou dade, alles sal reg wees. Ware godsaligheid ontbreek. Ek sal nie my meester so oneer aandoen, deur na 'n sorgelose, ligsinnige, nie biddende persoon te verwys as 'n Christen nie. Nee, 'n Christen het die oorwinning oor sy wêreldse hart, oor sy passies. Daar is 'n oplossing vir die sondesiekte siel.
Hierdie middel is in Jesus, kosbare verlosser. Sy genade is voldoende vir die swakstes, en die sterkstes moet ook sy genade hê of vergaan. Ek het gesien hoe hierdie genade verkry kon word. Hier gaan ons nou uitvind wat ons moet doen om hemel toe te kan gaan. Ga na jou kas, of daar waar jy alleen met God kan wees, en smeek daar alleen by God. Skep in my 'n rein hart, o God, en vernuwe die regte gees in my. Wees ernstig, wees opreg, vurige gebed baat baie. Worstel soos Jakob in gebed. Wees angstig hieroor. Jesus het in die tuin groot druppels bloed gesweet. Jy moet moeite doen. Moenie jou kas of daardie plek verlaat voordat jy sterk in God voel nie. Waak dan, weerhou jou, en net solank as wat jy waak en bid, kan jy hierdie bose grepe onder bedwang hou, en die genade van God kan en sal in jou verskyn. Ek sluit met die volgende droom af wat sy gehad het. Dit het soortgelyke punte van wat ons nou net gelees het, en ek sluit dit in vir beklemtoning van die boodskap wat God vir sy oorblyfsel kerk het. Ek het gedroom ek is saam met 'n groot groep mense. 'n Gedeelte van hierdie groep het begin voorberei vir 'n reis. Ons het swaar gelaaide waans gehad. Terwyl ons so gereis het dit voorgekom of die pad al steiler word. Aan die een kant van hierdie pad was 'n baie diep afgrond. Aan die ander kant was 'n hoë, gladde, wit muur, soos die harde afwerking op gepleisterde kamers. Soos ons verder gereis het die pad al smaller en steiler geword. Op sommige plekke was dit so smal, dat ons tot die besef gekom het dat ons nie meer met die gelaaide waans kon voortgaan nie. Ons het hulle toe afgehaak van die perde af, en 'n gedeelte van die bagasie van die waans afgehaal en op die perde gesit en verder te perd gegaan. Soos ons gevorder het die paadjie steeds smaller geraak. Ons was verplig om basies teen die muur te druk om te verhoed dat ons van die smal pad afval teen die steil afgrond af. Terwyl ons dit gedoen het die bagasie van die perde teen die muur vasgedruk en ons na die afgrond laat swaai. Ons het gevrees dat ons sou val en in stukke onder op die rotse geslaan sou word. Ons het toe die bagasie van die perde afgesny en dit het oor die afgrond geval. Ons het toe slegs te perd voortgegaan, uit vrees dat ons op die smaller plekke vorentoe in die pad ons balans kon verloor en afval. Gedurende hierdie tye het dit gelyk asof 'n hand die toom vat en ons deur die gevaarlike plekke lei. Na mate die paadjie nog nouer geword het ons besef dat ons nie meer te perd kan ry nie. En ons het die perde verlaat en te voet voortgegaan en in linie gevolg. Die een op die voetspore van die ander. Op hierdie punt het daar dun toue van bo van die top van die suiwer wit muur afgesak. Ons het dit gretig aangegryp om ons te help om ons balans op die pad te hou. Terwyl ons voortgereis het die toue saam met ons beweeg. Hierdie toue verwys na geloof. Die paadjie het uiteindelik so nou geword dat ons besef het dat ons veiliger sonder ons skoene sou reis. Ons het hulle toe uitgetrek en 'n ent sonder hulle voortgegaan. Spoedig het ons besef dat ons veiliger sou reis sonder ons kouse. Ons het dit verwyder en ons het met ons kaal voete voortgegaan. Ons het toe gedink aan diegene wat hulle self nie gewoond gemaak het aan ontberings en swaar kry nie. Waar was daardie mense nou? Hulle was nie meer in die geselskap nie. By elke verandering is sommige agtergelaat en slegs die het oorgebly wat hulle self aangewend het om swaar kry te verduur. Die ontberinge op die weg het die mense wat deurgedruk het net gretiger gemaak om tot die einde toe deur te druk. Ons gevaar om van die pad af te val het toegeneem. Ons het naby die wit muur vasgedruk en kon ons voete nie heeltemal op die paadjie plaas nie, want dit was te smal. Eventueel het ons met byna ons hele gewig aan die toue gehang en gesê, ons is geanker van bo, ons is geanker van bo. Dieselfde woorde is deur die hele geselskap op die nou paadjie uitgeroep. Soos ons die geluide van gelag en joligheid hoor opkom het uit die afgrond, het ons gebewe. Ons het die onheilspellende eed, die vulgêre grappe en bedwelmde liedere gehoor. Ons het oorlogsliedere en dansliedere gehoor. Ons het instrumentale musiek gehoor en harde gelag, vermeng met gevloek, angstige geskree en bitter gehuil. En ons was meer angstig as ooit om op die nou moeilike pad te hou. Meeste van die tyd was ons verplig om met ons volle gewig aan die toue te hang. Hulle grootte het toegeneem na mate ons gevorder het. Ek het opgemerk dat die pragtige wit muur met bloed bevlek was.
Dit het 'n gevoel van berou in my veroorsaak dat die muur so gevlek was. Hierdie gevoel het egter net vir 'n oomblik geduur, want ek het spoedig begin dink dat dit alles so moet wees. Diegene wat agterna sou volg, sou weet dat ander die nou moeilike weg voor hulle deurgemaak het. En die gevolgtrekking sou wees dat as ander in staat was om deur te druk, hulle dieselfde sou kon doen. En soos die bloed van hulle seer voete uitgedruk word, sou hulle nie moedeloos word nie. Maar wanneer hulle die bloed aan die muur sou sien, sou hulle weet dat die ander voor hulle dieselfde pyn verduur het. Uiteindelik het ons by 'n groot kloof gekom, waar ons pad geëindig het. Daar was nou niks om ons voete te rig nie, niks om hulle op te laat rus nie. Ons moes ons algehele vertroue op die toue plaas, wat in grootte toegeneem het totdat hulle so groot soos ons liggame was. Hier was ons vir 'n tyd in verwarring en nood gegooi. Ons het in angswekkende fluisteringe gevra, waaraan is die toue vas? My man was net voor ons. Groot druppels sweet het van sy voorkop afgeval. Die are in sy nek en tempels was dubbel hulle gewone grootte. En onderdrukte, pynlike kreune het van sy lippe afgekom. Daar het sweet van my gesig afgedrup. Dit was die mees beangste wat ek nog ooit gevoel het. 'n Vreeslike stryd was voor ons. Sou ons hier misluk, was al die ontberinge van ons reis verniet gewees. Voor ons, aan die ander kant van die kloof, was 'n pragtige veld met groen gras van ongeveer 6 duim hoog. Ek kon nie die son sien nie, maar die helder, sagte ligstrale, soos fyn goud en silwer, het op hierdie veld gerus. Niks wat ek nog ooit op die aarde gesien het, kon met die skoonheid en glorie van hierdie veld vergelyk nie. Maar kan ons daarin slaag om dit te bereik, was die angstige ondersoek. As die toue sou breek, sou ons vergaan. Weer in fluisterende angs was die woorde geuiter. Wat hou die toue vas? Vir 'n oomblik het ons gehuiwer. Toe roep ons uit. Ons enigste hoop is om volkome op die toue te vertrou. Dit was ons enigste hoop op die moeilike pad. Dit sou ons nie nou in die steek laat nie. Hierdie woorde is herhaal deur diegene wat agter ons op die pad was, vergesel met, dit sal ons nie nou in die steek laat nie. Steeds was ons huiwerig en benoud. Toe word die woorde gespreek. God hou die toue vas. Ons hoef nie bang te wees nie. Hy het ons tot dusver in veiligheid gelei. My man het homself toe oor die vreesaanjaende afgrond geswaai tot in die pragtige veld aan die oorkant. Ek het onmiddellik gevolg en wat 'n gevoel van verligting en dankbaarheid het ons teenoor God gevoel. Ek het stemme gehoor van triomfanklike lof vir God. Ek was so gelukkig, volmaak gelukkig. Mag ons hemelse Vader ons hardkoppigheid vergewe en mag elkeen van ons besluit om volkome op die toue van geloof wat deur God geanker is, vas te hou, sodat ons onsself kan losmaak van die wêreld en aan sy aantreklikhede, en veilig deur die verskriklike tyd wat vir ons voorlê kan kom, en vir ewig saam met Jesus in die hemel wees. Amen.